Hierdie program word geborg deur DigiCards. Hallo, ek is Petronel Baard en baie welkom saam met my, Jannie Moelman en die pragtige Louisa Fouché op nog 'n aflewering van Alles wat mooi is. Nou vandag is dit my voorreg om vir Jannie aan hierdie wonderlike mens te kom voorstel. Hallo Louisa. Ek weet nie of dit so 'n goeie idee was nie. Hier is hy nou. Hier is ek nou. Hier is jy. Hy het nou klaar vir jou man ondergevra wat is daai opera want hy dink hy het dit al eers gesing en dit is die waarheid, so Stef sal sê. Ja. Louisa, jy is amazing. Ek gaan sê 14 boeke, filosoof. Is jy psigiater of sielkundige? Kliniese sielkundige. Kliniese sielkundige. Jy's 'n kunstenaar by uitstek. Jy maak juwele. Jy het 'n olyfplaas, jy maak olyfolie. Jy's 'n boervrou met ander woorde. Jou hande staan vir niks verkeerd. Dis 'n boervrou. Dis die waarheid. Maar 'n baie mooi een bygesê. Maar ek ken haar as skrywer, Jannie, want sy aan die einde van 2024 het iemand my aan haar voorgestel en gesê kom ons kyk na toonsettings and it worked. Ek is so dankbaar. Ek het laas jaar saam met haar 'n beautiful produk gemaak en dit is wonderlike kunswerke, die digkuns, davering. En nou het jy 'n nuwe boek uit, A Lizard's Flickering Tongue. En ek dink dis waar ons gesprek moet begin vandag. Want dit sê ook oor jou kuns. Ja, ek wil Ja. vir jou 'n vraag vra daaroor. Maar okay. sien jy, ek het jou gesê. As 'n mens kyk nou na die titel, A Lizard's Flickering Tongue. The last link in a long train of thought. Is dit klink vir my donker. Is dit donker of is dit nie noodwendig donker nie? Want hiermee saam gaan 'n klomp kunswerke wat jy gedoen het. Mag ek jou 'n teenvraag vra? Yes. Hoe land jy by donker? Want ek dink ons is al so gebrainwash in terme van a lizard's flickering tongue. As mens kyk na dit wat jy nou weet van 'n lizard's flickering tongue, en dink jy onmiddellik in the last link in a long train, vat dit my kop onmiddellik terug na 'n hele klomp conspiracy theories en waar ons as mensdom vandaan kom, was ons nie miskien is nie lizards wat Ja, dis 'n groot ding. van een van 'n planeet afgekom het wat ons kom weet. En dis in vandag se lewe, maybe 100 jaar terug sou mense nie noodwendig so daaraan gedink het, maar vandag dink dit redelik mense. Ek dink As jy dit mense, lees, ja, dan dink ek assosieer dit. die assosiasie wat kom daarmee saam is vir my nogal 'n Interessant. interessant, ja. Soos Petronel al tereg gesê het, ek is 'n boervrou. Die laaste 12 jaar was ek op 'n olyfplaas gewees in die Karoo, naby Prins Albert. Pragtige plaas. En dit is 'n klipwêreld. En skielik as 'n stadsmeisie ontmoet ek toe hierdie ongelooflike lizards of kogelmanders of verskillende soorte en hulle kyk oral vir jou en hulle is so verskriklik en verruklik mooi. So ek dink op daai stadium het ek begin besef, ag ek het die niks wat ek doen is deurdag nie. Ek het nie lank gedink oor moet dit 'n lizard wees nie. Toe ek nou die boek begin skryf, dan dink ek, toe dink ek aan die blou kogelmandertjie weer as vanoggend vir my sy tongetjie geflik het. Jy weet. Ja, natuur om jou. Ja, Ja, en wat vir my so ongelooflik mooi is daarvan, is amper asof hierdie klein, baie sensitiewe diertjie word gerig om te oorleef deur sy orgaan in sy tong waardeur hy ruik. So. Wat een van die mees primitiewe senses is. En ek dink baie van my werk, onbewuslik, dit was nie deurdag nie, gaan daaroor om die mens te herinner om weer sensuous te wees. Sensuous, daarmee bedoel ek om homself toe te laat om diep voelend met die natuur om te gaan. Okay. Want ons lewe in 'n wêreld wat soos jy reg sê, alles gefokus op internet, wat daar uitgaan. Is dit die skermpies is is amper tweedimensioneel nie. Dis reg. Ja, so Ja, terug in die En natuur. as jou innerlike deure soort van toegegaan het, Ja. dan kan jy nie meer mooi sien nie, jy kan nie meer mooi lekker diep voel nie, jy kan nie eers die kleure raak jou nie aan nie, die teksture gaan by jou verby. So ek neem aan onbewuslik dan nou, dat die lizard 'n baie groot indruk op my gemaak het. Ek dink dit is die begin daarvan. So ek het die boekie is saamgestel, dit is nie, ek het nie gaan sit en besluit nou skryf ek 'n boekie oor hierdie laaste gedagtes na 'n lang lewe wat ek gehad het nie. En 14 boeke, En 14 boeke kunswerke. en lang lewens en kinders grootgemaak en pasiënte gesien en die hele gedoente nie. Ek het net altyd so ek skryf met die hand met 'n nie 'n fancy pen nie, met 'n large ballpoint pen en ek het 60 van hulle.
Elke keer as hierdie gedagtes so by my opkom, maar dit land nêrens nie. Dit word nie 'n gedig nie, dit kom nie in 'n boek noodwendig nie. En ek het toe besluit, weet jy wat, dis tyd dat ek hierdie goed versamel. Want hulle is fyn en sensitief en hulle is deurdrink met hierdie sensuous ervarings. Met ander woorde, hoe voel dit? Wat sien ek? Wat beleef ek? Met die ondertoon as 'n filosoof, 'n feminoloog, dat as ek praat van ek voel dat die blomme met my praat of dat my hande in blomme ingroei, wat nou deesdae 'n nuwe gevoel is wat ek het, is my gevoelens almal se gevoelens because we're all one. Ja, en ons almal gaan 'n En blom ons is ingroei. en ons almal gaan pragtige Deel word presies van die presies. aarde. Ja. So fenomenologie beteken is om eer te gee aan die onmiddellike ervaring sonder om dit te interpreteer. Dit is mooi. Met ander woorde, die oomblik as dit Ervaar interpreteer, dit. superimponeer ek voorgestelde gedagtes, wense, assosiasies, desires, verskoon die Engels, wat ek het op wat ek beleef. Die oomblik as ek dit doen, dan die belewenis verloor. So ek dink onbewuslik, wat is meer 'n present time awareness as 'n koggelmandertjie met 'n blou koppie op die ronde klippe in die Karoo wat kyk, voel en presies weet waar die danger is. Ja. En dan soos ek dan hier agter op die boekie geskryf het, so ek dink dit was baie toepaslik, al het ek nie eens geweet is toepaslik. As mens dan Ja. dit so sien, dan besef jy dat Ja. vir my nou, Ja, ek is nie 'n feminoloog, is dit nie? Fenomenoloog. Net baie en fenomenoloog. Wat eintlik wat dit beteken is stick to the thing as it is without overinterpreting it. Maar tog is Ja. as jy kyk na die lizard of die akedus of die koggelmandertjie se, Ja. dis 'n oeroue Exactly. wese Ja. of Dan mag 'n mens nou interpreteer en sê hy het al hierdie bybetekenisse. en tog is hy 'n Yes. rigting Ja. gewer in terme van hoe gevoelig hulle is vir omgewing byvoorbeeld. Sou ons 'n sekere rigting ingaan, ons besig om daai deel van die natuur dood te maak, gaan hulle vinnig verdwyn. Yes. Gaan ons in daai rigting in wat wat 'n bietjie meer natuur lief nature loving is, soos jy wil sê, gaan hy oorleef. So hy is vir ons 'n goeie rigtingwyser, so hy kom van ver af. Hy is in die hede en Hy hy's op gaan pad ver. iewers heen. En dit- Voor ons uit. Baie nice dat jy dit so sê en dit pas so bietjie as ek nou terugkyk na die boekie wat gebeur het. Na my naïewe miskien, maar ook baie dringende roep na in hierdie tyd wat ons nou lewe, wat vol krisisse is en wat donker is en waar daar werklike metafore van reptiele is wat skade doen. Ja. En die grootste skade wat hulle doen is om betekenis te vernietig. Absoluut. En veral met noise, met baie geraas. Vir my voel dit die enigste uitkoms, en dit is 'n filosofiese moment en ek sien dit is nie waarheid nie, maar dis 'n eksplorasie. Ja. Dat as ons kan leer om nie meer so besig te wees met die toekoms van môre en van die groepe en van gister te vergeet nie, miskien as ons dan net in die oomblik is en ons kan al die wonder van alles wat ons geleer is herroep, dan open die 'n moontlike toekoms vir ons. Nie deur wat ons weet nie, maar deur wat ons voel. So dis 'n deur terug na die voelende mens. Absoluut. En van daar kan 'n ou dan weer ontwikkel en het ons dalk 'n kans tot 'n nuwe vorm van evolusie of mutasie as jy wil of transformasie. Ek het geweet hierdie gaan gebeur. En in my wêreld van wat vir my, en ek meen dit is nie ek probeer nie slim wees nie. Vir my voel dit is my werk. Dit is my werk om so te skryf dat dit kan land op 'n manier dat dit 'n verskil kan maak. Dit gaan nie oor Louisa nie. Dit gaan nie of ek beroemd is, gesien word, onthou word nie. As daar oomblikke is wat hierdie woorde val op daai plek, wat present time awareness, en dit kom deur voelend, diep te voel, en jou diepste voel is deur jou senses in die oomblik. 'n Geleentheid te gee om weer te ontwak, kan jy weer wakker word. En deur die stereotipe en die geraas beweeg. Ek wou gesê ek weet as ek julle nou gaan voorstel. Sorry, Kan julle dan omtrent gesels? Nee, ek het jou in hierdie geval ek vra verskoning, maar dit is wonderlik om al hierdie goed te hoor. Ek het enige interessant. Ek het enige ding gelees of gesien of iewers. Wat sê dat as 'n mens jou lewe kan indeel in dat jy
elke oggend gebore word Ja, en elke aand sterf, yes. Maar dit is die waarheid. dan leef jy in een dag, Ja. dan gaan jy in die Here leef, dan gaan jy nie, Ja. want dan beteken gister niks nie. Ja, exactly. En môre beteken ook niks Ja. nie. Want as jy sterf vanaand Ja. en môreoggend weer gebore word, dan is dit jou Dis lewe. niet. Elke dag is dan elke niet. oomblik is Is niet. splinterniet. Absoluut. Blink niet. Ek wil aansluit op wat ek het vir jou gesê dit en ek dink ons moet ongelukkig klaar gesels. Ek Maar dink sorry. ons gaan maar weer met jou moet kom praat want hier is te Ons veel is inligting. Ek weet dit is die waarheid. Soos en ek het vir jou gesê om haar boeke te lees is vir my soos om Bybel te lees in die vergelyking van jy wil oor en oor teruggaan. Ja. En elke keer Ja. nuwe betekenis aan kry. En in die Bybel is daai beginsel elke dag is net elke Ja, ja. dag skep God die wêreld nie. Natuurlijk. Ek wil graag hê jy moet vir ons ietsie voorlees en dan net vir jou dankie sê vir jou bydrae tot alles wat mooi is in die Wil jy, lewe. ek moet miskien lees waaroor die boekie gaan? So ek dink jy moet Ja, iets ja. Kan Ja. ek, of kan Ja. ek miskien sommer net 'n speletjie speel en boek oopmaak soos julle doen Ek met die dink jy Bybel? moet daai Absoluut. doen. Soos ons sê, yes, ek doen kom dit ons, al. kom, ons, kom ons hoop ek maak 'n relevante stukkie oop vir vandag. Okay. Hier sê begin ook sommer met. Okay, dis nog 'n interessante enetjie die. So aan almal wat hier luister, met apologie maar ook luister na die metafoor. Dit gaan so: When you open the door, the desert wind will enter and rearrange the pointless chatter in the wasteland of your interior life. The clock will stop chiming, the white rabbit will escape whilst whining, and Alice in Wonderland will suffer an anxiety attack, whilst the turtle with the I-Ching will turn on its back, chuckling. Chuckling is. Ja, absoluut. Ek Ek dink is reg. Ek weet nie, dis wat voor. Toe ons vroeër gepraat het, sê ek vir jou, mense sien altyd movies nie. Yes. Van mense wat bly en hulle weet van niks nie en langs hulle bly 'n sluipmoordenaar of 'n reeksmoordenaar en dan gaan die movie daaroor. Ek wens hulle wil 'n movie maak oor byvoorbeeld die teenoorgestelde. Want dit is wat jy vir my is. Ek weet hierdie mense ken jou seker almal, maar weet hulle wat 'n interessante mens bly in hierdie huis? En wat 'n mooi mens bly in hierdie huis? Dankie. Ja, dit was Dis so al wat lekker om ek saam kan met sê. jou Baie, te baie gesels vandag en jou te leer ken. Dit was my voorreg om jou te ontmoet. Regtig. Voorreg om vir Petronel te ken. Ag, Maar op hierdie stadium in my lewe wat ek al 'n lang lewe gelewe het, is dit net blessings. Dankie. Vir julle by die huis, baie dankie dat julle saam gekuier het by ons, alles wat mooi is.